Flipbuys skryf dat die meerderheid altyd in die versoeking sal wees om 'n presterende minderheid se bates te vat, sy instellings oor te neem en hulle vir sy mislukkings te blameer. Hy waarsku tereg dat geen grondwet, geen politieke stelsel, hof of selfs militêre mag 'n magtelose minderheid blywend sal verskans teen 'n meerderheidgroep wat hulle teiken nie. Vir Flipbuys is die groot struikelblok in Afrikaner se stryd om voor te bestaan nie hulle klein getalle nie, maar die feit dat daar geen streek is waar Afrikaners die meerderheid vorm nie. Die oplossing is nie nasionale selfmoord deur inlywing by 'n groter groep nie, maar 'n groter konsentrasie in 'n aantal dorpe. Dit kan uitloop op 'n vorm van ontplooiende federalisme. Buys is die vader J.D. Kestel van ons tyd. Kestel het gedurende die 1930s die gevleelde woorde 'n volk red homself gebruik. Dit het Afrikaners aangevuur om projekte van stapel te stuur om die grootskaalse Afrikaner armoede te verlig en om Afrikaner ondernemings te stig. Buys se woorde 70 jaar later is: woon waar jy oor jouself kan beskik. Dit is 'n uittreksel uit die voorwoord tot Flipbuys se boek Die pad na selfbestuur, soos geskryf deur die historikus professor Herman Gilomee. En ons is hier om vandag met Flipbuys te gesels oor sy boek Die pad na selfbestuur. Flip, baie dankie. Baie dankie. 'n punt wat jy in die boek maak wat vir my nogal uitgestaan het, veral aan die eerste hoofstukke is, ek dink jy praat van die Wipplank van die geskiedenis. En later in die boek is daar 'n hele stuk oor Zimbabwe, die vrees wat daar vandag bestaan is ons die volgende Zimbabwe. Kan ons nou maar net aanvaar wat in Zimbabwe gebeur het, gaan hier gebeur, en jy maak die punt dat die geskiedenis is meer kompleks dikwels as wat mens geneig is om te dink, en dan is daar 'n stuk waar jy nou internasionaal wys, ek dink elke 20 jaar, hoe die wêreld gelyk in hierdie tydperk en in hierdie tydperk, en dan maar dieselfde geld ook vir Suid-Afrika, oor hoe dinge verander. So, die vraag is dan nou, as daar mense is wat glo, wat oortuig is, Suid-Afrika is die volgende Zimbabwe, wat sal jou antwoord daarop wees? Die punt wat ek oor die geskiedenis maak, is dat dit is nie so eenvoudig as om die Here net reguit lyn na die toekoms toe te trek en sê as dit nou sleg gaan, gaan dit altyd sleg gaan nie. En dis die probleem in die kitstyd waarin ons lewe, nee, dat mense nie meer 'n langtermyn perspektief het nie. Want hulle leef, die Here storm so vinnig op ons, of die toekoms storm so vinnig op ons af, dat hulle dink, dit is net negatief, of van baie ander lande dink hulle, dit is net positief, nee. So ek dink, die kern is, ou moet 'n langtermyn geskiedenis, langtermyn beskouing van die geskiedenis hê, van die werklikheid hê, eintlik, as ek dit so kan stel, en 'n mens moet in terme van geslagte dink, en nie net in terme van wie is nou huidig aan bewind nie. Van die Zimbabwe kwessie betref, ek het 'n hele hoofstuk in die boek wat ek 30 verskille tussen Suid-Afrika en Zimbabwe dan uitlig. Nou daarmee sê ek nie dat dit nie sleg gaan in die land nie, daarmee sê ek nie, ons kan nie in die Zimbabwe rigting ingaan nie. Ek lig ook die ooreenkomste uit dat die ANC is ook 'n sosialistiese, rasnasionalistiese beweging, soos wat ZANU-PF was, is ook 'n revolusionêre beweging, wat nog nooit ergens 'n revolusionêre beweging kan net nie suksesvol regeer nie, want die vereistes van regeer bots lynreg met die vereistes van struggle, nee, wat nodig is om 'n land oor te vat. Maar daar is nog steeds baie verskille tussen Suid-Afrika en Zimbabwe, en mense moet ons nie in 'n Zimbabwe rigting sommer net weet indink nie. Die kern daarvan is dat Zimbabwe is eintlik maar 'n onderontwikkelde hoofstadstaat. Wat in die hoofstad gebeur, het gebeur in die res van die land. En wat in meneer Mugabe se kantoor gebeur het, of nie gebeur het nie, gebeur in die res van die land. Suid-Afrika is 'n baie meer komplekse land. Ek meen, ons, as jy kyk na Zimbabwe se ekonomie, en selfs in die goeie tye, was maar so groot soos Durban en omgewing. Suid-Afrika is 'n baie meer komplekse land, is baie meer wat kan dien om die glybaan na Zimbabwe dan te keer. Mens kan ook kyk wat het in ander Afrika lande gebeur, nee, ek meen, het gaan baie beter in Botswana, het gaan baie beter in Namibië. Hoekom nie 'n glybaan byvoorbeeld na Namibië toe nie? Maar ek dink die groot verskil wat ek in die boek probeer uitlig, is dat van die wigte en teenwigte wat daar beloof is, het daar nie veel gekom nie. Maar 'n sterk georganiseerde kultuurgemeenskappe is seker die beste en die belangrikste teenwig teen 'n verval in 'n Zimbabwe tipe van scenario. En ek dink dit is wat ons reg gekry het by AfriForum en die hele Solidariteit Beweging, het ons 'n baie sterk teenwig gevorm. As Zimbabwe is iets platgeval het, as die universiteit platgeval het, dan die land nie universiteit nie. Hier by ons kan ons private universiteite oprig. En daar's nog baie ander voorbeelde wat ek kan noem. So ek dink die burgerlike samelewing in Suid-Afrika, ek dink tweedens die privaat sektor wat nog baie sterk is, ek dink ten derde die geweldige heterogeniteit in die land.
hoe min ons ook al saamstem met baie van die groeperinge in die land, maar dit veroorsaak dat die moeilikere eenparty diktatuur tot stand gaan kom. Die feit dat hier baie magsentrums is, nee, die feit dat hier so geweldig baie buitelandse belange hier is, wat in Zimbabwe nie die geval is nie. Daar was geen buitelandse rede hoekom buitelanders bekommerd gewees en Zimbabwe sou platval nie. So ek sê net, daar is nog tyd om hierdie glybaan te stop. Ja. Flip, baie dankie vir die gesprek. Die pad na selfbestuur is beskikbaar in boekwinkels. Hy is ook aanlyn beskikbaar. Hy word uitgegee deur Kraal Uitgewers en hy is natuurlik ook op Kraal Uitgewers se webblad beskikbaar. Dankie vir die gesprek, Flip. Ons sien uit daarna om te kyk na die toekoms en om saam te werk op die pad na selfbestuur. Baie dankie, Ernst.